dat ons hierdie Sondag 13 Oktober weer afskop met Tienerkerk vir die kwartaal en dit gaan awesome wees. Dis elke Sondag aand tussen 5:00 en 7:00. Enigeen is welkom. Bring iemand saam en ons sien jou daar. Dat jy besig is om swaar te trek as gevolg van die effek van trauma op jou lewe en jy het net ergens ondersteuning nodig, ergens iemand nodig om saam met jou die pad te stap, dan wil ons jou graag uitnooi na ons volgende trauma ondersteuningssel Resuscitate wat op 21 Oktober om 7:00 die aand hier by die Bron gaan wees. Jy kan registreer deur 'n e-pos te stuur na peter@diebron.co.za en ons sien uit om jou daar te sien. Kom ons maak mekaar sterk, ons dra mekaar in die geloof en ons bid saam met jou in hierdie tyd.